Dag pa. Jy is my seun en ek is nie jou pa nie. Ons kyk of vergelyk jou krag met jou pa se. Is jy gereed? So gereed soos taas. Loop of ek bel die polisie. As daar een ding is wat ek pa kan verseker, is dat ek sal oorleef. Klei vir sy lewe of probeer jouself bewys. Jy kan hierdie bokse pak en toe plak dat 'n muur nie kan in of uit nie, maar wat moet uit sal uit. Ek sê kyk in sy oë.